In nederigheid en stilte daal die Almagtige neer, die een deur wie sterre hul lig ontvang. Kom as 'n kind, broos en weerloos. Sy moeder, 'n jong maagd, swanger met die seun van God, ry op die rug van 'n donkie na Bethlehem. Daar in die eenvoud van 'n stal, tussen strooi en diereasem, word hy gebore. Die hemel sing sy geboorte oop en hulle verkondig dat die verlossing die aarde aanraak. Die koning van alle eeue word neergelê in 'n krib, nie op 'n troon nie, maar in hout en strooi. Jare later ry hy op die rug van 'n donkie. Die skare skree Hosanna, Hosanna. Die palmtakke wieg soos golwe van lof. Maar spoedig verander die jubelkrete in 'n dreun van verraad. Kruisig hom! Die palmtakke word zweepslae en die loflied word 'n aanklag. In die tuin van Getsemane, waar stilte swaar hang en vriende aan die slaap raak, neem hy die beker, bitter en vol van die gif wat begin het in Eden. Daar waar die mens kennis gekies het bo gehoorsaamheid, draai nou die las van daardie besluit. Aan die kruis word hy die losprys, die lam vir die wêreld. Met elke druppel bloed word die wonde van die mensdom geheilig. Die dorings wat hom kroon, steek die aarde se vloek vas aan sy voorkop. Die koning van die kruis, hy word leeg gegooi sodat ons bekers kan oorloop. Hy word verlaat sodat ons gevind kan word. Sy dood word ons vryheid en sy pyn ons vrede. Maar die verhaal eindig nie in die graf nie. Die klip rol weg en die opstanding breek die lig deur die donker. Die dood self word oorwin. Nou sit hy in majesteit, die Almagtige van die heelal, gekroond in glorie aan die regterhand van die Vader. Elke knie sal buig en elke tong sal bely dat Jesus Christus die koning is. En wanneer hy dan weer kom, hierdie keer nie op 'n donkie nie, maar op 'n wit perd, sal jy dan gereed wees? Het jy al jou keuse vir hom gemaak? Hy wat die krib, die kruis en die kroon dra.